Tyd vir Kletskompas kruip al hoe nader en vandag saam met die res van die nasie vier ons die prestasie van ons Brave Gladiators, die nasionale vroue sokkerspan wat oor die naweek die COSAFA kampioenskap geknyp het. Dit is Senata Coleman se laaste wedstryd in die COSAFA kampioenskap voordat sy aftree en sy los ons met 'n nuwe trofee vir die trofeekas. Andrew Poolman is ook by ons om uit te brei oor cricket en oor fietsry. En natuurlik bespreek ons ook die nuutste nuus uit Republikeinse binneblaaie vir môre. So kom sluit by ons saam, kom klets saam. Dis nou net weer tyd vir Kletskompas. Sien jy dan.